Markus 10 vers 13 tot 16. Die mense het kindertjies na Jesus toe gebring dat hy hulle moet aanraak. Sy disippels het met die mense daaroor geraas, maar toe Jesus dit sien, was hy verontwaardig en het hy vir hulle gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle. Dit verseker ek julle, wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." Hy het sy arms om die kindertjies gesit, hulle die hande opgelê en hulle geseën. Geen Joodse man sou in die tyd van die Bybel ooit in die openbare aandag aan vrouens of kinders gegee het nie, want vrouens en kinders was niks werd in 'n man se oë nie. Selfs in die tempel was daar 'n aparte afdeling. Die vrouens en die kinders mag nie saam met die mans by die rabbies gesit het nie. Hulle moes apart eenkant gewees het. En geen goeie rabbi wat sy sout werd het sou ooit aandag aan hulle gegee het nie. Daarom is dit verstaanbaar dat Jesus se disippels, wanneer mense hulle kinders na Jesus bring om deur Jesus geseën te word, die kinders wil wegjaag. "Wat kom soek julle hier by ons Messias, by ons Here?" Nee, loop weg," sê hulle vir hulle. Maar Jesus keer sy disippels. Hy sê: "Nee, moet hulle nie verhinder nie, maar laat die kindertjies na my toe kom. Want," en dan gebruik hy die kinders as 'n voorbeeld, "want die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle bedoel." En dan sê hy: "Dit verseker ek julle, wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." Kinders is besonders, want hulle glo. Dit is so maklik om vir 'n kind iets te vertel en hulle sal jou glo. Ons vertel vir kinders daar is iets soos 'n tandmuis. Ons vertel vir hulle daar's 'n Kersvader en hulle glo ons. So moet ons ook wees. Ons moet glo. Ons moet gelowig wees. Kinders bekommer hulle ook nie, né? Hulle speel. Hulle kan, as jy hulle los, die hele dag net omspeel sonder om hulle te bekommer oor wat hulle gaan eet, sonder om hulle te bekommer oor môre. So moet ons ook wees. Ons moet maar net die Here vertrou sonder om ons te bekommer. Kinders is ook afhanklik. 'N Kind kan nie vir homself sorg nie. 'N Kind is afhanklik van 'n volwassene, van sy ouers, van mense in sy lewe om alles eintlik vir hom te doen vandat hy klein is. Ons wil so graag onafhanklik wees. Ons wil so graag ons eie baas wees, op ons eie voete staan, ons eie ding doen, niks van niemand nodig hê nie. Maar as ons in God se koninkryk wil ingaan, as ons deel van God se koninkryk wil wees, moet ons leer om afhanklik te wees van God en afhanklik van ons medegelowiges. Vra vandag vir God om jou te help om vir jou die geloof te gee van 'n kindjie. Vra hom om jou te help om jou nie te bekommer nie, maar om God te vertrou, en vra hom om jou te leer om meer en meer van hom afhanklik te wees. Here, dit kom bid ons nou. Ons bid vir geloof, vir meer geloof, vir sterker geloof. Help my om my nie te bekommer nie. Help my om U te vertrou, soos wat 'n kindjie sy ouers vertrou. En Here, dankie dat ek van U afhanklik kan wees en kan weet U sorg vir my. En dankie dat ek myself ook tot beskikking kan stel van U kerk hier op aarde en ook van U kerk afhanklik kan wees. Dat ek weet ek het medegelowiges wat vir my omgee, wat ook vir my sal sorg. En daar is vir my. Daarvoor loof en prys ek U naam. Amen.